'n oomblik aan jou GPS in jou motor. Jy's op pad na 'n nuwe adres, jy tik die plek in, jy druk begin en dan net na 'n draai sê die stem herbereken. Welkom by die Sepcast, tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ons ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Recalculating. Ons lag daaroor, maar dis nogal waar van die lewe ook. Hoeveel keer het jy gedink jy weet waarheen jy op pad is? Net om te ontdek, jy is totaal van koers af. Nou die reformatie hier in die 1500s was presies so. Die kerk het vir eeue in tradisies en reëls beginne vasdraai. Die padkaart het deur mense se vooropgestelde idees oor hoe dinge moet wees verduister geraak. En toe kom Martin Luther en hy sê, ons het nie 'n nuwe kaart nodig nie, ons het 'n kompas nodig. Sola scriptura, die woord alleen wys vir ons die rigting. Nou, dis 'n mooi geskiedenis, maar wat doen jy daarmee in jou lewe vandag? Want as jy eerlik is, gebeur dieselfde met jou. Jy dink jy weet waar jy is in jou huwelik, jou werk, jou finansies, maar na 'n paar draaie lyk alles dieselfde. Jy wonder, hoe het ek hier beland? Dis in daardie oomblikke dat jy die kompas moet uithaal. Die Bybel wys altyd noord, altyd Christus toe. En dis prakties. Dalk voel jy vasgevang in jou werk sonder sin. Die kompas sê jou waarde lê nie in jou salaris nie, maar in Christus wat jou roep om 'n lig te wees waar jy ook al is. Lees gerus Handelinge 16 en kyk waar bevind Paulus en Silas hulle self en wat maak hulle daarvan. Dalk is jou gesin onder spanning en jy voel jy is verlore. Die kompas sê kies liefde, kies vergifnis, kies Jesus se pad. Nou by SA Gemeente sê ons wil die nommer 1 netwerk vir jou lewe wees en ons wil ook hê jy moet die nommer 1 netwerk in ander se lewens wees. Dis soos saam stap in 'n bos. Jy's nie alleen met die kompas nie. Ons help mekaar om die rigting reg te hou, want dit is maklik om jou eie pad te hardloop, maar jy ontdek gou jy het die rigting verloor. In 'n netwerk help ons mekaar terug na Christus toe. So hier is jou uitdaging. Vra jouself hierdie week, in watter area van my lewe voel ek verdwaal? Haal die kompas uit, lees die Bybel, vra waar wys dit na Jesus en deel dit met jou netwerk, want rigting hou beter wanneer ons dit saamloop. Tot môre, mooi loop.